Goeiemôre. Ek is Willie Burger van ESAB SA. Ons is hierso by Nampo Bredasdorp. Ek wil vir die mense kom wys waaroor gaan ESAB alles. Ons het letterlik alles wat jy nodig het vir sweiswerk of enige snywerk. Ons doen ook ons PPE equipment wat handskoene is, voorskote, al daai klas van dinge wat ons ook doen. Want ons wel die helmets ook. Dis jou auto darkening helmets. Ons begin by die swam wat ons babietjie is, dan gaan ons op na ons Savage toe vir die bietjie beter een en dan die top of the range is ons Sentinel, obviously. As ek julle kan wys, hierdie is ons Vault. Nou die Vault is 'n baie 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 lekker masjien en 'n goeie masjien. Is spesifiek daar vir die mense wat op plekke werk waar daar nie krag is nie. Waar hulle nie 'n generator hoef saam te bring nie of lang extensions nie, ouens op die plant of daai klas van dinge. Boer ook, veral in die myne gebruik hulle ook baie. So jy kan sien hy werk met batterye. En die masjienkie is eintlik baie, soos ek sê, versatile. Jy kan met hom gewone stokkie welding doen, jy kan ook met hom TIG welding doen. Hy is regtig waar die beste in die mark op die oomblik as dit kom by hierdie klas van toerusting. Die res van ons masjiene is maar gewoonlik, ons probeer vir die hele mark, ons begin by die hobby ouens, kyk na ons handy arc, dis ons klein masjienkie, en dan gaan ons so op in die stick masjiene, ons ACDC vir ouens wat aluminium wil weld. Het jy die AC nodig, obviously, so dis aluminium, jou stainless steel, daai klas van goeders. En dan begin ons by ons MIG masjiene kom. We have various machines like this in the range. They are multi-process machines, which means it's a versatile machine. The guys can use it for MIG welding, stick welding, TIG welding. They have synergic lines built into them, which means the guys just need to select the material type that they're welding, the diameter of the wire that they're using, and the machine will set itself up. It will give you the parameters that you need to weld in, and you don't need to be a professional welder to use these machines. They are user-friendly. The interface on the machine is also user-friendly, and they come in various sizes. Your supply voltage, you can get the 220 volt as well as the 380 volt. You get AC-DC so that you can weld aluminium and mild steel, stainless steel. And then you get the DC range, which is purely for stainless steel and mild steel. Some of the machines can accommodate the smaller spools, especially for the guys that are working on sites or out of a workshop. It's just handy. They don't need to cart around the larger 15 kilogram spools. Wat daai is ons babietjie daarso en van daar af gaan ons nou natuurlik obviously op. Jy kry van 200 ampere waar ons opgaan tot en met 750 ampere. Dit is basies al die masjiene wat jy nodig het. So dis vir die ou op die plaas, die ou by die huis, die enige ingenieurswerke, ons bied die hele reeks. Die reeks, soos ek sê, bestaan uit alles van ons gastoerusting hier soos jy sal sien. Ouens wat met hulle suurstof en met hulle as hulle alleen weld en sny en daai klas van dinge. Van daar af gaan ons na die plasmas toe. Ons doen ook CNC tafels vir laser sowel as plasma. So dit is basies waar ons gaan. Ons is huidiglik kyk ons om nog 'n tak oop te maak. Ons is huidiglik, hoofkantoor sit in Elandsfontein en Germiston. Dan ons Kaapstadse tak. Ons het wel een in PE, Durban en dan ook in Richards Bay. So ons is redelik wyd versprei oor die land en die lekker ding daarvan is ons is nie bang om uit te gaan en mense te gaan help nie. Dit is waarvoor ons eintlik daar is. As jy 'n probleem het met jou welding, ons kom na jou toe. Jy kan ook na ons toe kom. Ons het 'n fantastiese fasiliteit waar jy self met enige masjien kan weld of sny waarvan jy hou. So, maar ons is regtig waar nie bang om uit te gaan na die kliënte nie. Uit te gaan by die plaas, kyk wat die probleme is, waarmee sukkel die ouens en 'n goeie oplossing vir daarvoor te gee. Julle kan ons ook vind op www.esabsa.co.za.